23 Mei. Christus ons volmaakte voorbeeld in die daaglikse lewe, in die redding van siele. En hy sê vir hulle: Kom agter my aan en ek sal julle vissers van mense maak. Matteus 4 vers 19. Jesus verwag veel van die jeugdige stryders in sy leer. En u moet u voorneem om u leier en leerowerste nie te leer te stel nie. U moet sy wapenrusting dra, u onder sy banier skaar en met hom saamwerk om sy vyande te verslaan en sy koninkryk te verbrei. Mens kan nie teenoor God troubreuk pleeg sonder om jou siel in gevaar te stel nie. U moet getrou en gehoorsaam aan elke bevel bevind word, aan andere die verhewenste beweegredes voorhou en aan hulle toon hoe aantreklik die diens van Christus is. U moet die deugde van hom verkondig wat u uit die duisternis tot sy wonderbare lig geroep het. Hulle wat die liefde van Christus ondervind het, kan nie ledig in die meester se wingerd staan nie. Hulle sal geleenthede sien om andere in hulle skrede na Christus te help. Omdat hulle Christus se liefde deelagtig is, sal hulle vir die siele van andere werk. Laat elke siel die voorbeeld navolg en in die hoogste sin 'n sendeling word en siele vir Jesus win. Met die oog op wat Christus vir ons gedoen het en wat hy vir sondaars gelei het, moet ons uit suiwer, onselfsugtige liefde vir siele sy voorbeeld volg, deur ons eie plesier en gerief tot hulle voordeel op te offer. Die vreugde wat aan Christus voorgehou is, wat hom in al sy lyding onderskraag het, was die verlossing van arme sondaars. Dit behoort ons vreugde, die aansporing van ons strewe in die saak van ons Here te wees. So bedoende behaag ons God en bewys ons as sy knegte ons liefde vir en toewyding aan hom. Hy het ons eerste lief gehad en het sy geliefde seun nie van ons teruggehou nie, maar het hom gegee om te sterf sodat ons kan leef. Liefde, ware liefde vir ons medermense, spreek van liefde teenoor God. Hulle wat 'n lewende verbinding met Christus het, sal dit in hulle dade bewys. Hulle sal vir Christus siele win en gerwe in sy hemelse skuur indra.